Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek was so bevoorreg om bietjie Comrades Marathon te kyk en hier aan die einde van die marathon, nog so 8 minute, 6 minute wat oor is, is daar 'n ou baas wat inkom. Man met die naam van Louis Massyn, 74 jaar oud, besig met sy 50ste Comrades. Sy is krom, sy rug is krom, maar hy is op pad wenstreep toe. Vir die 50ste keer doen hy dit. Mense is rondom hom, mense klap vir hom hande en daar's 'n banier bokant sy kop wat die mense dra en hy daar word aan hom eer en hulde gebring, want hy maak dit. Hy maak dit vir die 50ste keer en wat 'n groot prestasie is dit net nie. En terwyl ek sien hoe hierdie ou baas oorbeer en deur die wenstreep gaan met minute oor, toe besef ek hy het geoefen daarvoor, hy het hard gewerk daarvoor, hy het sy alles gegee om hierdie wedloop te volëindig. Maar my vriend, ons het ook 'n wedloop waarmee ons besig is en ons moet hierdie wedloop hardloop. Ons moet wen, ons moet voorkom, ons moet wenners word en ons mag net nie opgee op hierdie pad nie. Hierdie ou baas kon opgegee het. Hy kon opgegee het op 20, 30, 40, maar hy maak 50. 50, kan jy dit oorvertel? My liewe vriend, 50 wedrenne is ongelooflik. Nou ja, dis nie net vir opgee nie. Druk deur, my vriend. Druk deur, is nie lank nie, dan gaan ons die koning van konings sien en dan gaan ons hom van aangesig tot aangesig aanskou. Hy wie vir sy alles vir ons gegee het. Druk deur. Herlewingsgroete.